Selfmoord en die Bybel deel 10. Ek is professor Hans Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa, Johannesburg, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, ek dink spesifiek aan die Afrikaanse Legkaart Studiegids Bybel deel 1 en deel 2, 500 bladsye A4 dik. Weeg amper 1,5 kg per boek, daar's twee van hulle. Die eerste een is die inleiding Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Dit is boek 1 en boek 2, boek Handelinge, Romeine, 1 Korinthe, 2 Korinthe en Galate. Ek is tans besig met Efese en verder aan. En ons beplan om dit by die einde van Desember maand as Vader lewe sondes spaar, dit uit te bring. Sou jy belangstel, is jy verskriklik welkom. Kontak ons by ons WhatsApp nommer 0722-367-124 of gaan net na my webtuiste https://jafashua.co.za. As dit die eerste keer is dat u na die reeks kyk, dan wil ons u nooit begin by deel 1, u het reeds redelike hoeveelheid inligting gemis. Is baie welkom natuurlik. Dis verskriklik noodsaaklik dat u moet inteken of sy Engelse woord is subscribe, sodat jy al die verskillende kontakte kan kry van die ander studies waarmee ons besig is. En daar is 'n baie klomp interessante studies, as ook natuurlik ons TikTok boodskappe. Moenie vergeet nie. By TikTok op die oomblik doen ek die verskille tussen die 1933 Afrikaanse Bybel, 1983 Afrikaanse Bybel. Daar's 18 totale versweglatings. Ek gaan met u so 80 verskille deel. So daar's 'n magt om inligting. So ek gebruik my boek daarso waar my 4de Afrikaanse Bybel vertaling, een wat ek geskryf het in 2013 teen die Bybelgenootskap van Suid-Afrika, toe hulle begin het met die 2016 Bybel. Hy sou uitgekom het in 2016. Ons het hom geblokkeer, ekskuus. Met amper 3 miljoen mense wat my petisie geteken het op internet en hy het eers in 2020 uitgekom. Nou ja, dis nodig dat ons die goed moet weet, want dis die Bybels waarmee ons kinders groot maak en waarmee die volgende geslagte gaan opgroei. Vanaam die 2020 Bybel, ek gaan hom ook so 'n bietjie aanraak in die verloop. Deel ook die inligting na jy ingeteken of subscribe by die vriende en kennis is. Dis lewensveranderend, hierdie reeks oor selfmoord in die Bybel, baie belangrik, want ons kyk na 'n klomp skrifte en dan gaan ons na intensiewe internet navorsing kyk en na die skrifgedeeltes wat die Bybel uitwys waar sekere mense selfmoord gepleeg het in die Bybel. Dit is belangrik om ook pen en papier byderhand te hê, skryfblok en 'n seatbelt of twee, want daar is geestelike skokke. Dis belangrik dat jy sal weet dat ons vereenstellig is in die volgende instansie of groepe nie. Eers enige messiaanse groepe, Israel visie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement, die Ja beweging. Nou hoekom nie die Ja en die Sacred Name Movement nie? Want hulle hou vas aan die 613 wette van Moses, die Sabbate en al die goed, die deel van die 7de dag Adventiste kerk of die Jehovah Witnesses nie. Ek noem dit net, want daar was al aanmanings gemaak dat ons is deel van die 7de dag Adventiste kerk. Ek dink dit sal hulle hare ook laat regop staan. Ons word geken as die eerste gemeente van Jaffa, Suid-Afrika. En ons funksioneer uit Montana, Pretoria. Ons gebruik hoofsaaklik die antieke Hebreëse Bybel wat vertaal was in 1860 deur ene Dr. Joseph Briant Rottenham, dis die Verbande Bybel. Jy kan hom geen boekwinkel in die wêreld koop nie. Ek het 'n klompie eksemplare, sou jy belangstel. En hierdie Bybel is die naam Jesus in werklikheid Jahashua, die naam Here Jesus in werklikheid, ja, ekskuus tog, die naam Jesus Yahshua, nie Yeshua nie, Yahshua, naam van die Here Jesus Jahashua, naam van God in werklikheid Elohim, die naam van die Here in werklikheid Jaffa, die Heilige Gees se naam is in werklikheid die Ruach HaKodesh gewees en ons is nie Christene nie, ons is Jahviste. Volgens 1 Petrus 4 vers 16 in die Restoration of the Original Sacred Name Bible. Nou in die skrifgedeeltes wat ons hanteer in die Bybel op die oomblik, is dit belangrik dat u tussen die lyne moet lees. Dis baie belangrik. Jaffa Almagtig moet altyd in ons midde wees. Ons is in Psalm 34 mee besig
Ons is by vers 16 en ons is besig om te kyk na die Hebreëse alfabet. Hajim, die oor van die Here is op die regverdiges en sy oor tot al hulpgroep, die oor van die Here, Jaffa, almagtig, Here, wie al sy hoofletters. Nou hy sê hierso, die oor van Jaffa is op die regverdiges en sy oor. Nou daai sy moet sekerlik 'n hoofletter wees, maak hom 'n hoofletter. Sy ore tot ons tot hulle hulp geroep. As Jafwiste gaan ons almal soms deur stryd. Luister nou, maar dit dryf ons nie na selfmoordgedagtes nie. Want hoekom? Want ons hoop is nie op mense, strydwaans en oorlogtoerusting, konings en mense nie. Ons hoop is op die volëinder van ons geloof, Jafashua. Halleluja. Halleluja. Ons almal het stryd in ons lewe van tyd tot tyd. Almal van ons. Skus ek nou weer 'n haartjie wat hierso nie lekker wil saamwerk nie. Ons almal het stryd. Dit kom van tyd tot tyd. En as daar nie stryd is, is daar 'n probleem. Hoekom? Want die Bybel sê geen koninkryk is teenoor homself verdeel nie. Hy wil hou nie van wat ons doen nie, maar weet jy wat? Ons nie 'n saak met hom nie. Vers 17, die aangesig van Jaffa is teen die kwaaddoeners. En hulle gedagtes van die aarde af uit te roei. Die aangesig van Jaffa is teen die kwaaddoeners om hulle gedagtes van die aarde af uit te roei. Hierdie is of amper of is vir my bietjie van 'n openbaringsskrif is, wit troon oordeelskrif, groot verdrukkingsskrif. Hy wil hulle uitdelg. Dit is PE, PE. Sade, SADE, vers 18. En hy sê tasde in hakkies. Hulle roep en Jaffa hoor. Hy red hulle uit hul benoudheid. Hulle roep en die Here hoor. Jaffa, weet die Here al sy hoofletters. Hy red, daar's hy 'n hoofletter. Hulle uit al hulle benoudheid. Weet jy wat? Jy het nie nodig om na selfmoord te neig nie. Jy het nie nodig om na pille te gryp of enige iets nie. Roep hom aan, die woord sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar daar is 'n kondisie daaraan wat die ouens vergeet. Hy sê, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Halleluja. Ons eer Jaffa. Ons self het deur moeilike tye gegaan in die besigheid. Ons self het deur moeilike tye gegaan van tyd tot tyd. En weet jy wat? Dis in die tyd wanneer jy deur moeilike tye gaan, waar jy dalk bietjie harder roep as ander kere. Ek dink so. Hoekom? Want 'n benoudheid kom oor jou. Want die woord sê mos, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar die owerhede, die bose magte in die lig. En weet jy wat die duiwel weet wanneer jy op jou swakste is? Ons kan mos nie al die tyd net daar wees nie. Daar kom 'n tyd wat ons 'n laagte vang ook. Dit is mens. Ek weet nou nie u nie, maar dis met ons gebeur. En ons het geervaar, dis wanneer jy daar in die laagte is, wanneer Jaffa jou optel en jou optel op die kruin, op die hoogte. Hy haal ons uit, hy red hulle uit hulle benoudheid, hy voorsien in die benoudheid, hy dra ons deur in ons benoudheid. Hy hou vas ons in ons benoudheid. Onthou, hy sê, roep my aan in die dag van benoudheid, maar ek sal jou uithelp. Kondisie is, jy moet my eer. Halleluja. Kof, vers 19. Hy sê, die Here of Jaffa is naby die wat gebroken is van haar. Die wat gebroken. Die wat dalk liefdesteleurstelling het, die wat familieprobleme het. Die wat gebroken is van hart, iemand aan die dood afgegee. Weet jy hoeveel keer in ons navorsing het ons gevind dat mense wat iemand aan die dood afgegee het, 'n kind het gesterf of 'n pa of 'n ma het gesterf of 'n boetie of 'n sussie en dan is daar selfmoord net daarna. Hoekom? Want daai persoon in die familie weet nie hoe om dit verwerk nie. Niemand in die familie het gesien die persoon het berading nodig nie. Al daar's normale berading en daar's geestelike berading en pastorale berading.
Daar's drie soorte beradings. En niemand het dit raak gesien. En dis wanneer die persoon dan na selfmoord neig. Jaffa is naby die wat gebroken is van haar. So as jy deur 'n moeilike tyd gaan, dis hartseer, hy's daar. En hy verlos die wat versla is van gees. Nou die gees hierso, kyk mooi, is 'n klein g. Dit is my gees, dis nie die Heilige Gees of die Ruach HaKodes nie. Onthou ek dit al vir jy verduidelik. Ek het my gees. My gees is my innerlike self, my persoon, my selfwees, my karakter, dis my gees. Alhoewel die Ruach HaKodes inwoon in my en oor my gees regeer. Maar dit gebeur baie keer dat jy, ek gaan nou, tannie, moet nou maar jou oor ek toemaak, want ek gaan nou 'n ding sê, wat jy ouens gaan verstaan. Daar kom 'n tyd wanneer jy down and out is. Wanneer jou gees laag is, jou, kom ek sê, wanneer jou moraal raag is, tannie, daar is nou 'n mooi woord, jy kan maar jou oor oopmaak. Wanneer jou moraal laag is, wanneer jou gees afvoel, wanneer jy verslaaf voel, wanneer jy verslaande voel, daar gebeur tye wanneer jy so voel. Ons kan nie altyd hierbo, ons kan nie lyk soos 'n engel met 'n paar deurskynende vlerke op pad hemel toe. Nee, ons is op die aarde. Ons is op die duiwelse terrein. Die woord sê hy, die Satan is soos 'n bliksem neergewerp op die aarde. 'n Weerligstraal, dis wat dit beteken. Verstaan jy dit? En ons is hier op sy grondgebied. En Jaffa het ons hier geplaas, elkeen met 'n doel. Gaan kyk na my reeks oor Hebreërs, die boek Hebreërs. Gaan kyk na my reeks oor die boek Hebreërs. En begin by Hebreërs 1 deel 1. En jy gaan sommer uitvind in Hebreërs 1, Hebreërs 2, dan verduidelik ek vir u al reeds wat's die doel dat ons op die aarde is? Hoekom is ek en jy op die aarde? Wat kom so kort hierso? Wie was ons voordat ons mens geword het? Ons was iemand anderste. Maar die Bybel sê voor die grondlegging van die aarde was ons reeds in die gedagte van Jahwe. Elkeen van ons. Hy planne met ons gehad. Wat kom so kort op die aarde? Hoekom gaan ons deur 'n lewensiklus van 80, 60, 80, 90, 100 jaar? Vir die ouens wat gelukkig is, vir die mense, die oomies en die tannies wat gelukkig is. Hoekom? Net om dood te gaan, van stof is jy tot stof sê terugkeer. Is dit die rede? Nee, daar's 'n baie groter doel. Baie groter doel. Ek gaan net iets hierso sê wat jy aan die dink moet sit. Jaffa wil seker maak dat daar nooit weer deur die engele in die hemele 'n opstand sal wees soos daar was toe hy Lucifer en 'n derde van die engele op die aarde neergewerp het nie. So wie was ek en jy voordat ons aarde toe gekom het? Om deur 'n tydperk te gaan van beproewinge en stryd en aanslag, van gebrokenheid van harte en verslaandheid in ons persoonlike gees. Dis als goed hierdie wat ons deur is, deur 'n lewens meele sit. Die Bybel sê ons word soos goeie goud gelouter. Elkeen van ons. Maak nie saak wie ons is nie. Al ken ek die skrif hoesop. Hoe? Elke skrif hier in die Bybel. Al ken ek dit. Dit vrywaar my nie om nie deur 'n rowwe tyd te gaan in my lewe nie. En dit vrywaar u nie om deur 'n rowwe tyd te gaan nie. Ek wil vir julle jong mense sê, van julle, wat in pastorale huise gebore word. Daardie jong mense wat in die pastorale huise gebore word, het baie keer groter aanslag in hulle lewens as ander kinders. Iemand het een keer gevra, hoekom is jou kinders so stout? So sê die ander, want hulle speel met die pastoor se kinders. Dit is gar nie wat ek sê. Nou ja. Ons gaan deur 'n verskriklike tyd. Met die toestemming van Jaffa. Want die woord sê ons word soos deur goud gelouter. Goud kry net skoon, suiwer skoon. Die meer hy in
sterker vuur is, dan brand hulle, hulle noem het in Engels die impurities, hy kook al die impurities af. Alles. En as hy klaar is, het jy een goud wat, ek wil amper sê 100% skoon is. Res, of resh, resh is R-E-S-J, is eindelijk R-E-R-E-S-H, resh. Vermenigvuldig is die teespoed van die rechtvaardige. Wat het ek nou net vir jy gesê in vers 20? Ek sê nie, ons moet die strijd in ons leven inroep neem. Maar weet jy, wanneer die strijd kom, ons vrees nie. Ons vrees nie om wat die strijd bring nie. Weet jy hoekom? Want Jehoshua het hom aan die kruis uitgeklaar 2000 jaar gelede al. Hy is verslaan, hy is verneder. Die Bybel sê dat hy is uitgeklaar nakend. Hou wat nakend is, hy staan sonder broek. Dis ek die slegste posisie om te wees. Hy is uitgeklaar nakend, ontbloot in totaliteit. So wat het hy, wat hy ek en u mee kan, die goed wat ons daar wegsteek in ons geestelike lewe, vir ons vrouwens en ons mans, of vir ons paas en maas kinders, die goed wat ons nie vir Jaffa wil gee nie, hy sê so, vermenigvuldig, is die steespoed van die rechtvaardige. Daar is steespoed. Ek sien van koning Salomo, koning David, ek sien die verskillende profete, ek sien in die tyd van Jehoshua, hy sê vir my, vinnig is die teespoed van die rechtvaardige, die wat vroom is, wat opreg is, die rechtvaardige is, die gunsgenote van Jehoshua. Ons het teespoed ook, maar uit die amal red Jaffa om streep haar. Nou sien jy die mans wat teespoed kry, die vrouwens ook. Hoe wonderlik. Weet jy, ek is net so dankbaar om te weet dat Jaffa's in beheer. En dan het hy vir ons die faciliteit gegeef van Jehoshua. Wat van hom? Sy bonatuurlijke genade bloed. En dan het ons die faciliteit van die Ruach HaKodesh, wat ons leer en lei in alle reg en in alle waarheid. Ons is so bevoorreg, dat ons in hierdie 21ste eeuw lewe. Ek sal nie in enige van die ander eeuwe wou gelewe het nie. Ek is tevrede waar ons is, weet jy hoekom? Want dit is waar Jaffa ons wou gehad het. Want ek en u het een verantwoordelikheid om een verskil te maak in die koninkryk van Jehoshua. Vanaam in hierdie eindtijd waar ons lewe, waar mense op soek is na antwoorde en hulle nie weet nie. Waar hulle nie weet wat ek kan te onthaard doet nie. Het ek en u die antwoorde, en weet jy waar kom ons antwoorde vandaan? Uit die woorde. Dis die wonderlikheid van dit alles, die woord het vir ons die antwoorde. Vermenigvuldig is die teespoed van die rechtvaardige, maar uit die allemaal red Jaffa, hom en haar. Jy is nie alleen nie. Ek is nie alleen nie. Hy dra ons deur. Ek dink nou aan die skrif wat my opkom, hy sê, as jylle as aardse vaders weet, om vir jylle kinders nie een skerp juno slang op een klip te gee, as hy brood vra nie, hoeveel te meer nie jylle hemelse vader nie, maar uit die allemaal red Jaffa, hom of haar. Hy gee nie een skerp juno klip nie, hy gee brood, as ons brood vra, en brood vermenigvuldig, seëninge vermenigvuldig. Shin, hy sê Shin vers 21, maar dit sê Shin soos S-J-I-N, S-H-I-N. Hy bewaar al sy bene. Hy bewaar al sy bene. Nie een daarvan word gebreek nie.
hierdie is eintlik 'n profesie op Yahshua se kruisiging. Het jy dit geweet? Wanneer die gewoonte van die Romeine was dat wanneer hulle 'n persoon gekruisig het, want dit was 'n martelstok, die kruis, want die woord sê vervloek is hy wat in 'n houtkruis hang, 'n Romeinse houtkruis hang. As hy die persoon gesterf het, hoe hulle geweet het hy is dood, hulle het sy bene gebreek, hy bewaar al sy, daai moet eintlik 'n hoofletter S gewees het. Maak daai hoofletter S, want hierdie verwys na Yahshua. Hy bewaar al sy, hy die Vader in hakies, Jaffa, bewaar sy, Yahshua, se bene. Nie een daarvan word gebreek nie. Wanneer Yahshua gesterf het, wat doen hulle? Hulle vat die spies en hulle druk het in sy sy en die woord sê daar water en bloed uitgekom. Water en bloed. Dis die water en die bloed. Ons word gered deur water en deur die bloed en deur die water. Halleluja. Deur die bloed, die kruis, die bloed van Yahshua en die bad van wedergeboorte. Romeine 6 vers 1 tot 12. So, wat was Yahshua? In Hebreërs 7 sê hy, ons kom al gesê het, gaan kyk na die Hebreërs reeks. En as jy hom al gekyk het, gaan kyk hom weer, daar's beskryflik baie inligting. Hy sê dat hy was, Yahshua, was die hoofpriester. Volgens die orde van Melchisedek. Nou, die orde van Melchisedek beteken, hy was koning en priester. Hy is die koning van die konings en hy was die hoofpriester. Melchisedek was net 'n gewone priester. Yahshua was die hoofpriester wat nie nodig gehad het om vir homself eers 'n offertjie te brand. Nee, want hy het nie sonde gehad nie. Die hoofpriester volgens Aaron en Levi, hulle moes eers vir hulle self 'n offer brand voordat hulle in die heilige der heilige kon ingaan. Nou sê die woord. Sê die woord vir ons. Hy bewaar al sy bene. Vader bewaar al sy. Hoekom? Omdat hy nie net die hoofpriester was nie. Hy was ook vir eens en vir altyd die perfekte lam. Nou het u geweet in die Ou Testament wanneer as ek en u daai tyd gelewe het en ons vat ons lammetjies na die hoofpriester toe om te offer. Dit is time of atonement, sacrifice of atonement. Weet jy wat het gebeur? Die hoofpriester het na daai lammetjie gekyk en sê die ding se beentjie is gebreek gewees of 'n ribbietjie is gebreek of sy oogie is skeel of iets is fout. Dan moet jy hom gaan omruil daar by die handelsdrywers buite kan die tempel. Jy moet 'n ander een kry wat gesond is. Wat se bene nie gebreek is nie, wat nie 'n dis wat nie foute het nie. Wat nie 'n effek het nie. En Yahshua was die perfekte offer. Hy was die perfekte offer. Jesaja 53 sê, en ek dink die skrif kom net by sê, in wie is die arm van Yahshua geopenbaar? Die regterarm van Yahshua geopenbaar in Yahshua. Nou verduidelik Jesaja 53, en ek gaan sommer die skrif net so noem. Hy sê hy was soos 'n skaap voor sy skeerders. Hy sê, wie het geglo in wat ons verkondig is, en aan wie was hy geopenbaar? Die regterarm. Hy het opgegroei soos 'n skaap voor sy skeerders. Hy het sy mond nie oopgemaak nie. Hy het ons sonde en ons ongeregtighede het op hom gedra. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons almal het so skape gedwaal, maar hy het ons ongeregtighede op hom geneem. Daar's 'n lied wat sê, wat ons gesing het jare terug toe ek 'n jong ou was. He could have called 10,000 angels. But he died alone for me and for you. Hy het gesterf. Hy was die perfekte offer. Hy was die perfekte lam. Nie paaslam nie, asseblief. Hy was die perfekte offerlam wat Vader Jaffa voorsien het vir die Nuwe Testament. Hy bewaar, hy Jaffa Almagtig bewaar al sy bene. Nie een daarvan word gebreek nie. Nee, hy die, want dan sou hy nie die perfekte offer wees nie. Taf.
En nou hulle skryf taal, T-A-E, is nie taal nie, dis T-A-V, taf. Die onheil maak die goddelose dood. Wat? Die onheil maak die goddeloses dood. Wat doen hulle? As daar stryd in hulle lewens kom, as daar moeilikheid is, hulle pleeg selfmoord. Die onheil, hier staan dit. Vers 22. Die onheil maak die goddelose dood. Hy sê, en die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. En die wat die regverdige, wie is die regverdige? Is die bruid van Jehovah. Ek en u is belangrik vir die koninkryk. Want die woord sê, daar is ander wat boet daarvoor, omdat hulle jou en my haat. Ek sê altyd, my Bybel sê, het is wreed om te val in die hande van 'n lewende Elohim. Dit is verskriklik. Hoekom? Want elke een van ons as Jahviste is kosbaar vir Jahwe. Kan jy dink hoe kosbaar is ons vir hom regtig, dat hy in hierdie moderne tyd veroorsaak het en voorsien het dat kom tuis die Bybel by ons uitgekom het? The restoration of the original sacred name Bible. Daar's 'n gewellige aanslag teen die restoration Bible gekom, maar ek het nie saak met dit nie. Weet jy hoekom? Want op die einde van die dag is dit die woord, die bo-natuurlike geopenbaarde woord van Jahwe. En ons moenie vergeet wat vertalers en hersieners, eintlik die hersieners, gedoen het deur jare aan die woord nie. Hulle wou die woord kragteloos maak. Maar my Bybel sê, die bewaarder van Israel, die bewaarder van die bruid van Jehovah, slymer op slaap nie. Hy slymer en slaap nie. En wanneer ek en jy nie die woorde het en die antwoord het nie, dan stuur hy vir ons die inligting. Hy gee dit vir ons. Die onheil, taf, die onheil maak die goddelose dood. Hulle pleeg selfmoord. En die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. Nou vers 23 het nie 'n Hebreëse letter by nie. Hy sê die Here verlos die siel van sy knegte. Nou daar's alweer 'n groot spelfout. Het jy dit raak gelees? Groot spelfout. En Jahwe, dis nie die spelfout nie. Hulle het geskryf Here, maar dis Jahwe ons Elohim, verlos die siel van sy. Sy moet 'n hoofletter wees. Dit verwys na Jahwe se kneg. Ek en u is knegte van Jahwe en Jehovah. En almal wat by hom skuil, daar het hulle nou die hom hoofletter. Nou kom sou hulle nie die sy nie. Jy sien dat selfs Stoasius hulle, toe hulle die 33 Bybel vertaal het. Op die manier het hulle die Engelse woord, ek kan nie aan 'n Afrikaanse woord dink wat dit beter uitdruk nie. Hulle het dit geundermine. They undermine the authority of Jehovah of Elohim. They undermine the authority of the revelation word. Dis wat hulle gedoen het. Want deur sy, daai sy, met 'n klein lekkie te spel, dis soos Jannie en Pietie en Koos. Maar dis wanneer dit dan sou uitgespreek word as u, sou dit 'n hoofletter u gewees het. Sy, klein lettertjie, net 5 lettertjies verder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waar is hy? Sy. Ja, die, ja, 1, 2, 3, 4, 5 lettertjies verder, nommer 6, spel hulle hom met 'n hoofletter. Ek wil eintlik sê, hoe stupid kan jy kry? Moenie die reeks mis op TikTok nie, oor die verskille tussen die 33 Afrikaanse Bybel en die 83 Afrikaanse Bybel nie. Maar maak seker jy het 'n paar safety bells of seat bells. Maar moenie by Abdul gaan koop nie. Daai mag dalk rejects wees en jy kan seer kry, né?
Hy sê Jahwe verlos die siel van sy knegte. Ons is nie net sy knegte nie, ons is sy gunsgenote. Ons is sy geseëndes en sy gesalfdes. Die woord sê so. Ons is nie net sy knegte nie. Gunsgenote, geseëndes, gesalfdes. En almal wat by hom skuil, by Jahwe skuil, by Jahwe skuil, hoef nie te boet nie. Hoekom? Want ons sondes is vergewe. Die ouens wat gaan boet, is die ouens Openbaring 20 vers 11, skrif kom net vir my op, wat die wit troon oordeel, waar hulle gaan rekenskap gee oor hulle lewens. En ek sê in Openbaring 20 vers 4, waar ons dan as bruid op die troone sit as die jury, as jy het geweet, gaan lees dit. Openbaring 20 vers 4 sê, en ek het troone gesien en het hulle gesien wat op die troone sit, dis die bruid. Dis hulle wat by Openbaring 20 vers 4 geparousia was, weggetrek was. Weggetrek was, verheerlik was in 'n verheerlikte liggame, Jahwe tegemoet in die lig. Ons gaan nie boet nie, want ons sondes is vergewe. En die klas ou koortjie sê, my sondes is vergewe en ek gaan vir ewig lewe. En jy weet, en ek sluit af met dit, and the devil can't even make me doubt it. Die duiwel kan my nie eers daarin laat twyfel nie. Nou ja, ons is klaar met Psalms 34. En ons gaan bietjie kyk na Spreuke, maar gaan nie die hele Spreuke met u doen nie. Daar's net 'n paar verse in Spreuke wat ek met u gaan deel. Waar ons moet kyk na wat koning Salomo sê. En dan kom ons by verskriklike intense navorsing. Maar wanneer dit is my nodig om eers met u deur Psalms en Spreuke te gaan, dat wanneer ons by die intense navorsing kom, dan word ons rugsteun deur die inligting wat ons reeds het. Ek gaan vir die skrifgedeeltes lees uit die navorsing uit wat jou hare gaan laat regop staan. Nou ja, tot volgende keer. Maranatha. Jahwe kom weer. Halleluja.